So ek het vir jou verduidelik dat hoe meer jy in jou verbeelding die oplossing, die deurbraak kan sien, kan voel met hoë emosie, asof dit reeds so is, dan moet dit in die fisiese manifesteer. Dis niks anders as geloof nie. Hebreërs 11 vers 1 sê, geloof is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop. Met ander woorde, die prentjie en die storie wat in ons kop is oor 'n situasie. 'n Bewys van die goed wat ons nog nie in die fisiese sien nie. Met ander woorde, wat hy eintlik daar sê is, geloof beteken ek het 'n vaste wete, 'n oortuiging van hierdie oplossing, hierdie deurbraak wat ek nog nie in die fisiese sien nie, asof dit reeds so is. En ek moet so begin dink, in my binneste so begin praat met myself, so begin te voel. En ek hoef nie heeltyd daarop te fokus nie. Hoe meer ek dit 'n duidelike prentjie sien in die afgehandelde, word dit 'n vaste wete. En dis die krag, dis die fondasie van geloof. 'n Vaste wete, ongeag wat ek in die feite en die realiteite sien.